Goeiedag, baie welkom by ons kategese les vandag. Ons is opgewonde om na tannie Susante luister. Skyf nader. Kom ons geniet vandag se les. Goeiemôre, maatjies. Dit is weer Odos tyd. Vandag doen ons Odos 2 les 3. Wat ek gaan my boekie vir julle kry in my kaartjies. Ja, soek so lank vir my kaartjie nommer 3. Ooh, ek dink myne is sommer my heel bo. Ah, hier is hy. Mats, nou wat sien julle op julle kaartjie nommer 3? Ek sien twee mense. Lyk my hulle is in 'n rivier. En ek sien 'n duif daar bo in die hoek. En hierdie man lyk vir my soos Jesus. Ons is bietjie ouer. Onthou jy laasweek wat ons gedoen, Jesus se kinderjare? Hierdie week doen ons Jesus word gedoop. Mats, haal gou uit julle kaart van Israel wat ek hom oopvou vir ons. Nou ek wil eers vir julle mooi weer verduidelik hoe werk hierdie kaart? Kom ons kyk na al die blou. Onthou, hierdie is 'n groot see, dis die Middellandse See. Nou wil ek julle met gaan na hierdie, dit lyk amper soos 'n dam, dis eintlik 'n meer. Nou in die Bybel praat hulle van die see van Galilea. En dan hier uit die see van Galilea vloei so 'n blou streep, dis 'n rivier en jy kan mooi lees daar, dis die Jordaanrivier. En hier onder is die dooie see. Nou maat, kom ons volg Jesus se voetspore weer van die begin af. So kom ons kyk was nommer 1, Jesus is gebore in Bethlehem. En sy toe sy na Nazareth toe nommer 2 vir sy kinderjare. Nou moet julle vir my nommer 3 soek. Ooh, ek het tomaats. Gaan met julle vingertjie af tot by nommer 3, by die Jordaanrivier. En daar sien julle ook 'n duif, soos in die kaartjie. En hier gaan ons nou vandag se les lees van Jesus word gedoop. Nou kom ons draai net gou eers ons plakkaat om en die agter is mos al die stories van Jesus wat ons gaan leer. So kry gou vir my 'n pen, dan merk ons af waar is Jesus se doop. Kyk hier onder Jesus se bediening begin en merk ons af en ons skryf daar doop Jesus se doop. Maatjies, draai weer om julle kaart. Dit hou dit sommer so oop terwyl ons ons storie lees. Kom ons gaan na les 3. Jesus word gedoop. Johannes die Doper het uit 'n belangrike priesterlike familie gekom. Maats, nou Johannes se pa en oupa en sy oppa se oupa was almal priesters. En as jou familie priesters was, moes jy ook 'n priester word. Nou jy lê weet, 'n priester is iemand wat in die tempel moes gaan diens doen het. So hy moes offers gebring het en hy het sommer baie belangrike werk gehad en as jy deel was van 'n priesterlike familie, was jy sommer baie fancy geweest. En Johannes moes 'n priester word. Maar kom ons lees wat het hy gedoen. In plaas daarvan om so 'n goeie leviet in die tempel in Jeruselem te gaan werk, het hy na die woestyn gegaan. En vir die mense begin vertel van die lig van die wêreld wat sou kom. Hy was 'n boodskapper van God en het vir almal wat na hom kom luister het, vertel dat hy mense doop wat nie langer in sonde wou leef nie. Die mense was so beïndruk met Johannes se preke dat baie begin dink het dat hy dalk die Messias is. Maar Johannes het hulle elke keer verseker dat dit nie so is nie en dat hy nie eers werd is om die ware Messias se skoenveters vas te maakie. Johannes het mense wat hulle van hulle sondige pad af na God te bekeer het in die Jordaanrivier gedoop. Maats, Johannes het uitgegaan en vir almal vertel iemand is op pad. Die lig van die wêreld is op pad. Die redder wat almal gaan red is op pad. Bekeer julle, wees gewaarsku. Dit was opwindende nuus, maar Nou in daardie tyd, terwyl Johannes besig was om te preek, het Jesus van Galilea af na die Jordaan gegaan om ook gedoop te word. Johannes het dadelik geweet dat hy die ware Messias is. Te verstane, was Johannes baie huiwerig om Jesus te doop. Jesus vertaal aan alle opsigte sy meedere Jesus wat sondeloos was, wou gedoop word soos gewone sondaars. Johannes wou dit nie doen nie, maar Jesus wou nie nee vir 'n antwoord vat nie en het Johannes beveel om hom te doop. Toe Jesus na sy doop uit die water uitkom, het hy tot God gebid en skielik het die hemel oopgegaan. Ook Johannes het dit gesien en als gehoor wat gebeur het. Die Gees van God het soos 'n duif uit die hemel afgekom en 'n stem het gesê: "Dit is my seun vir wie ek baie lief is." Maatjies, kan julle dink God praat met 'n stem uit die hemel en hy sê Jesus is my seun. Ek is baie lief vir hom. En Johannes en almal wat saam met Johannes was, hoor dit. Sjoe, maat. Verlank was Jesus net die timmerman van Nasaret se seun. Onthou jy, hy het in Nasaret groot geword. Nou is hy so 30 jaar oud. En met sy doop begin sy aardse bediening en begin hy nou as God se seun verder te leef. En ons gaan verder in ons stories lees wat hy als moet doen as God se seun en wat die einde was van dit. Mats Sommige mense sê van Jesus se eerste disippels was aanvanklik volgelinge van Johannes die Doper. Nou hierdie storie van Jesus se doop lees ons ook in Matteus. So ek wil hê dat julle julle Bybels byderhand. Onthou, al die stories van Jesus lees ons in die Nuwe Testament. Nou ons gaan sommer na die eerste boek van die Nuwe Testament toe, Matteus. Nou ons lees Matteus 3 vers 17. Daar was ook 'n stem uit die hemel wat gesê het: "Dit is my geliefde seun. Oor hom verheug ek my." Nou, wat kan julle vir tannie sê? Leer ons alles vandag uit hierdie les uit. Wat het ons van Johannes geleer? Ons het geleer hy kom uit 'n priesterlike familie, maar het hy in die tempel gaan werk? Het hy priester geword? Nee, wat het hy gaan doen? Dis regmaats. Hy sien die woestyn in en hy het vir almal gaan sê, die lig van die wêreld is op pad, die redder is op pad, maak julle reg. Maats, dit was 'n groot boodskap wat hy gebring het. En dan Jesus, wat leer ons van Jesus? Ons leer dat met Jesus se doop begin sy aardse bediening. Onthou, God het Jesus aardse toe gestuur vir 'n spesifieke doel en van sy doop af het daai doel begin gebeur. En ons gaan ons al ons lesse verder lees van die wonderwerke wat hy gedoen het. O, oh, en ek gaan nie ek gaan nie vooruit gaan nie. So in ons volgende lesse gaan ons lees wat Jesus in sy bediening alles gedoen het. Nou maatjies, julle kan gaan kyk, julle inkleer prentjie. Hier kan jy vir Johannes inkleer en Jesus en hier kan jy ook sommer sien die duif en die duif vir my mooi gaan inkleer. As julle prentjie klaar is, neem sommer 'n foto en stuur bietjie vir Tannie dit aan. En dan kan julle gaan kyk op die Odors app het ons onder vasvra is daar 'n deel wat julle na Odors 2 les 3 kan gaan. Daar's daar 10 vragies wat julle kan antwoord en dan laat weet jy vir Tannie as jy 10 uit 10 gekry het. Ag en da is ons les klaar vir vandag. Kommat ek nou eers vir julle wys, vat julle kaartjie, dan bring julle dit vorentoe en kykie voor in die sakkies. Ons het nou al kaartjie 1. 2 en nou Jesus se doop kaartjie 3. Pare ons het dan mooi en onthou, mamma moet julle boksie wegsteek. Jullie mag nie vooruitwerk nie en dan kan jy eers volgende week julle volgende kaartjie kry. En julle kan julle plakkaat opvou en agter in julle boek pare. Nou kom ons sluit ons o, dan sê ons dankie. Ag, hierdie Jesus, dis wonderlik om te weet dat God sy seun aarde toe gestuur het. En vandag het ons geleer dat Hy gedoop is en dat Hy bediening daar begin het, Here Jesus. Dankie dat ons weet dat Hy aarde toe gekom het om ons te red. Mag ons ook leef in die vryheid en die vreugde van die goeie nuus en mag ons soos Johannes vir die wêreld gaan vertel dat die lig gekom het, die goeie nuus is hier in Jesus se naam. Amen. Okay, maatjies, jy lê met 'n lekker week hè? Tot volgende week. Onthou, as daar enigiets is wat jy vir Dominee wil sê, vra vir mamma om asseblief 'n voice note, stemnota te maak en dan sê jy vir my op die nota wat vandag se les vir jou beteken het of as jy vraeie het vra vir my 'n vraaggie. Ek antwoord graag. Mooi dag.